kan ek help. Chatas. Wat het jou oorgekom? Daar is iets wat jy moet weet. Wat Chatas? Wat van hom is hy okay? Dit is groot fout. What if he's guilty? Dan moet hy die gevolge dra. Ek verstaan dit nie. Wat het oor nag verander? Kom ek niks opgetel nie. Mans is altyd honest oor hulle feelings. En Chatas is 'n man.